Hier is die naam, maar nou wil ek sommer net 'n storieetjie vertel, 'n fabel, wat vir my nogal baie beteken, wat ek dink hierby gaan pas ook. Van ons mates wat vooruit gegaan het, miskien is die lys nie volledig nie, is Ger Pretorius, Johan Verwy, Lindel Cruiser, Thomas Joubert. Ek het hom nou nie in alfabeties en hoe, jy weet, hoe ons weggeval het nie. Berthe Steenkamp, André Grein, Petra Oosthuizen, Marius Slabbert, sy broer Johan Slabbert, André Cronje, Michelle Verster, Kathleen Brink, Marie Ranwell, MC Arnoldi, Ponkie Kennedy, Theo Luke, Gerrit de Pre, André Klopper, Johan Ronquest, Ansa van der Riet, Karina Ungerer, Gerrit Schoonhoven, Christo Du Plessis, Magtel Labeskagni, Jacobus Niemand, Denise Pinaar, Maarten Minnik, Lenet Lambrecht, Petra van der Berg, Cornel Swart. So daar is nog twee wat ek nie nou kan onthou wat op ons lys. Wie is hulle? Ek het hom. Johan Jenop. Johan Jenop, dit is ook vooruit. En wie nog? Daar is nog 'n persoon. Ek het 30 hier op die lysie. Dan is Johan Jenop die laaste. 31, ja. Ja, dis interessant. Een van ons maters laat my weet, sy sê vir my, weet jy, daar was gewoonlik 30 in die klas. Dis 'n hele klas. Jo. Ja. Sjoe. Ek wil julle vertel van die naaldekokers wat besluit het, dis nie reg dat van ons sommer net so verdwyn, dan kom hulle nie weer terug nie. En hulle besluit toe maar hulle gaan 'n kerkraadsvergadering hou. En hulle gaan 'n vergadering hou waarin hulle 'n amptelike voorstel en 'n besluit gaan maak dat as een van hulle weer sommer net so wegraak, dan moet hy daarom net terugkom om net te sê waar gaan hy heen en wat het van hom geword. En almal het besluit eenparig, ons gaan terugkom en dan gaan ons net vertel wat het gebeur met die ander ook wat al reeds net sommer so weggeraak. En so gebeur het net die volgende dag, wat een van die naaldekoker, hulle was larwetjies wat nog daaronder in die waterpoeltjie was. En een van die naaldekokers gebore word. En 'n nuwe, of die naalde, ag, die larwe gebore word en 'n nuwe naaldekoker word. En hy is daar uit die water en hy vlieg die wêreld vol. Dis vorentoe en agtertoe en hy kry al die ander naaldekokers en hy sien hoe mooi het hulle geword met die mooiste klere en Jesus, en hy geniet dit. Hy vlieg die wêreld vol en daai aand toe hy gaan slaap, toe onthou hy, o gits, maar ons het 'n vergadering gehad gisteraand. Ek moet teruggaan en vir die ander sê wat het vir ons geword. En hy besluit toe, ek sal môreoggend sal ek gou-gou na die poeltjie toe gaan waar die ander larwetjie is. En daai volgende oggend, toe soek hy die poeltjie, want hy het nou ver gevlieg. En hy kry die poeltjie. En hy besluit, waar is ek gaan, maar hy kry nie lekker gesien nie. En hy probeer induik om net by hulle uit te kom. En hy probeer, maar hy kom nie daar onder die water nie. Kry dit nie reg. En hy besluit, ag man, hulle sal ook later bykom. Ek gaan die lewe geniet. Hulle sal later bykom. En ek dink dis wat gebeur met ons wanneer ons die tydelike met die ewige verwissel. Ons gaan in 'n nuwe dimensie in, soos wat ons eers in 'n dimensie was in moederskoot, ons naalstring gesny is en ons asem gehaal het, en dan op 'n dag word ons naalstring met moeder aarde ook gesny. Dan gaan ons weer in 'n nuwe wêreld saam met al die ander gelowiges. Omdat ons glo in die Here Jesus Christus. Kom ons besef ons tydjie gaan aanbreek wat ons ook nuutgebore gaan word en wat ons die ander gaan vooruitgaan. In die Bybel sê ons vir ons dat hulle wat ons vooruit gegaan het, is ons ver voor. Dis nie hulle wat agterbly en ons nog aangaan, dis hulle wat ons vooruit gaan. Mag die Here ons seën om nog 'n lekker tyd op die aarde te hê, maar dat ons gereed wees vir die dag wanneer ons naalstring met moeder aarde ook gesny word. Kom ons sing lekker saam. Ons, as julle nie woorde kan onthou nie, dan Hy gaan vir ons die laaste tyd toe. Ek dink ons moet liewer bly by die Christus. Bly by my Heer. Dis al. Ja, Maar ons gaan glad nie as laaste tyd toe. In die laaste tattoo. Dis eintlik het laaste tattoo nie, dis 'n verwerking.